Soos Dawid was hy. Sy weg was sy weg. Waar hy gestruikel het, het hy hom opgehelp. Waar hy moes oorwin, was hy voor in die geveg. Al was hy koning van sy wyk, was hy altyd koning van alle konings. In sy hand het hy homself oorgegee, vir elke verkeerde daad gekniel, in sak en as belydenis gedoen. Telkens weer met hom versoen, tot op sy laaste sterwensbed het hy sy lewe aan hom, wat aan alles lewe gee, onvoorwaardelik oorgegee. Geskryf deur Teerlag, gelees deur Margaret.